Hier by Boermedia kry ons dit baie keer reg om ons kop in 'n pynnes te steek. Dit moet hierdie week gaan nie veel anderster wees nie. Nou as die Vader ons spaar en die tegnologie en die beerkrag speel saam, gaan ons hierdie donderdag aand tussen 8 en 9 'n nuwe tipe formaat die lig laat sien. En ons noem dit wat sê jy daarvan. En dis presies soos wat dit klink. Ons wil weet wat sê jy oor 'n spesifieke onderwerp. Ons gaan elke week 'n onderwerp bekendstel en dan gaan jy die geleentheid gee om te reageer daarop. Die idee is dat jy op hierdie video kan kommentaar lewer wat ons gaan gebruik vir die begin van die gesprek en van daar af soos wat mense kommentaar lewer, gaan ons hierdie kommentare van mense lees en probeer om reaksie daarop te kry en 'n gesprek aan die gang te sit oor 'n spesifieke onderwerp. Om soveel as moontlik hoeke en opinies en idees rondom daai onderwerp dan aan te luister en te reageer daarop. Ons wil weet wat sê jy daarvan. Nou hierdie week gesels ons oor die Queen en die Klip. Nie noodwendig die Queen as mens nie. Maar dit wat sy verteenwoordig, en hierdie fascinasie wat ons mense het met die Britse koningshuis. Ons het die laaste week 'n paar goeie artikels gesien uit verskillende hoeke uit oor die Britse koningshuis. Party mense voel hulle het vreeslike goeie werk gedoen en hulle weet presies wie is die Queen en wie is volgende in lyn. Hulle is regtig gefassineerd met die Britse koningshuis. En dan is daar 'n groep mense wat voel hulle het nog nooit eers erkenning gegee aan dit wat hulle gedoen het nie. Nog minder om verskoning gevra. En die klip, wel, dis die kalender diamant wat geskenk is aan die Britse koningshuis. En die vraag is, moet daai klip nie teruggegee word nie? En indien wel, aan wie? Hierdie is die gesprek wat ons gaan hou hierdie donderdag aan. So ons wil graag weet, wat is jou gevoel? Is ons mense oorgefassineerd met die Britse koningshuis? En tweedens, het die Britse koningshuis regtig al erken dit wat hulle verkeerd gedoen het en moes hulle erken dit of is dit net een van daai goed wat saam met die geskiedenis verbygaan? Ons wil weet wat sê jy daarvan? Los 'n kommentaar op hierdie video of skakel donderdag aan tussen 8 en 9, hopelik werk al saam en gesels ons lekker oor die Queen en die Klip. Tot dan, pas julle self op, is Rolf al buite.